Môre gemeente. Ons is so lekker min, die kerk begin later, vir die ouens wat bietjie later wil hê, maar ons weet dit is skoolvakansie, en mag die mense ook hierdie skoolvakansie rustig wees, want as die kwartaal weer begin, dan weet ons, dis met spoed, elke dag. Welkom vir elkeen in die huis van die Here. Kom ons loof en prys die Here, uit ons harte uit vanmôre, met ons voorsang en ook tydens die diens. Goeiemôre. Vandag is 'n dag van verrassings.
Want elke keer wanneer ek my mond oopmaak, het ek nie die vaagste idee of daar 'n sopraan daar gaan uitkom en of daar 'n bas daar gaan uitkom nie. En maar nogtans, kom ons verdra in liefde. Vriende, die afkondigings was daar by die deure, maar daar is 'n paar saakies wat ek net graag vir julle wil uitlig. Gisteraand het ek op die kerknuus by Leeupoort en ook op die ander forums het ons 'n berig versprei wat van die Noordelike Synode se rampbestuur afgekom het. Naamlik dat daar op Messina op hierdie stadium 11.000 mense wat skynbaar in die proses is om uit die land te moet uitgaan, gestrand is, waarvan daar baie kinders is. En hierdie mense is op hierdie stadium eintlik haweloos. Nou, dink ek gisterand weer by myself toe ek hierdie berig lees, die tipies mens in my sê toe natuurlik nou dadelik, nou, as die owerhede die mense wil uit die land uit hê, dan is hulle mos nou eintlik op hierdie stadium onwettig in die land. So, gaan nou, arresteer hulle nou, maar dit is nie die oplossing nie. En so humanitêre krisis word net op voetsool vlak na wense hanteer. En hierdie ramp is besig om in ons synodale area af te speel. Ek vra julle asseblief gaan lees daai berig. Al die besonderhede is daarop van hoe ons op een of ander manier betrokke kan raak. Dit is mense wat swaar kry. Al die kontakbesonderhede is daarop en as julle enige iets verder daar rondom wil weet, kontak asseblief vir Dominee Willem. Hy kan vir julle meer inligting gee en ook help as daar iemand is wat voel dat hulle in hierdie situasie wil help met daardie uitreik. Die krisis is nie wanneer nie, die krisis is nou. Dan nader aan ons eie situasie. Hiervoor langs die kansel staan 2 rolstoele. Die een rolstoel is aan ons geskenk. Dit was Alwyn van Staden se stoel. Die stoel makeer niks nie. Hy het net 'n nuwe stoel deur sy mediese fonds gekry. So as iemand weet van 'n persoon wat 'n rolstoel nodig het, hy is beskikbaar. Die ander rolstoel behoort aan die kerk. Maar ek weet nie presies wat nie, sy wiele, sy bande, sy binnebande, sy ietsie is onklaar. So ek wil 'n versoek rig as iemand asseblief iets aan hierdie rolstoel se wiele kan doen, dat 'n mens hom ook net kan gebruik. Want soos hy hier staan, is hy net 'n ornament. Dan die volgende saakie is, ons wil graag nou haas die Kudufees se finansies afsluit. Daar is nog vleis te koop, wat uiteraard 'n goeie finansiële inspuiting kan wees. Dit lyk op hierdie stadium of ons syfers hierso so by die Charmaine 129 rond draai, wat 'n wonderlike genadige klomp geld is. Ons sal so bly wees as ons hierdie vleis ook net van ons hande kan afkry, dat ons daai vrieskaste ook kan afskakel en skoonmaak. En u weet, ons het verlede jaar, was dit verlede jaar of was dit al 'n jaar voor dit, het ons hierdie ongelukkige insident gehad, dat daar by die saal ingebreek was en al ons vleis gesteel was. So kom ons koop liewer die vleis en gaan stoor dit in ons eie huise, as om die risiko te neem om dit hier te los. Dan sal julle sien, daar agter in die hoek in die saal is nog daai massa boeke en CD's. As enige iemand van julle weet van 'n plek by 'n ouetehuis of waar ook al, waar ons met die boeke en die CD's kan heen gaan, dit is 'n massa. Ons het kontak met die ons winkels in
Tabazimbi en Bella en in Centurion, en hulle sê ook net almal, ons het genoeg, ons wil nie nog hê nie. So asseblief help vir ons 'n pad vind daarvoor. Dankie as daar 'n donasie daarmee saam kan kom, maar andersins kom ons vat net daai boeke en daai CD's en ons gaan saai dit dan net vir die vreugde daarvan. Dankie vir almal se begrip en samewerking wat hierdie sake aanbetref. Kom ons raak stil. Dierbare Here, op 'n koue wintersoggend is ons so bevoorreg om hier by mekaar te kan wees. Ons bid dat U vandag U woord aan elkeen van ons sal oopbreek. Nie net hier in ons eie kerkgebou en in ons eie gemeente nie, in ons eie land, in ons eie streek, maar wêreldwyd, Here, waar mense vandag rondom U woord by mekaar is. Of dit in 'n saal, in 'n kerk, in 'n auditorium, onder 'n boom, langs 'n rivier, op 'n siekbed, maak nie saak waar nie. Daar waar U woord versprei word, Here, bid ons dat die saad op goeie grond sal val. Ons vra dit nie enigsins uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Liewe gemeente, ek groet julle vanmôre in die kosbare naam van God die Vader, van sy Seun Christus Jesus, ons Verlosser, en die Heilige Gees. Kom ons sing 'n loflied saam, kom ons staan, en sing ons loof die Heer, hy is goed. Dis liedboek 212. Loof die Heer, hy is goed. Loof sy heilige naam, alles in die groot aan die Here loof. Ek wil die Here loof. loof met my hele hart. Hy gee al wat roem, weer nuwe krag. Hy het my sonde vergeef. En hy maak my sy kind. Laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof. Loof met my hele hart. Hy gee al wat roem, weer nuwe krag. Loof o hemel die Heer, al die engele saam. Laat alles in die groot heelal die Here loof. Ek wil die Here loof, loof met my hele hart. Hy gee al wat roem, weer nuwe krag. Baie dankie aan ons voorsangers. In Matteus 22, hier by vers 34 staan daar, toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het hulle by mekaar gekom en een van hulle, 'n wetsgeleerde,
het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die enigste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou dit staan nie hier geskryf nie, maar ek wil sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, so ook die 11.000 mense wat gisterand sit in Messina. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Dit is alles goed en wel, as ons lees wat in die skrif staan. Dit is alles goed en wel om dit, ek wil amper sê, akademies te hoor en te verstaan. Maar as hierdie ding aan jou lyf vat, as hierdie dinge gesig kry, as hierdie dinge naam kry, en dis nie net daai 11.000 mense wat in Messina sit nie, daar's oral mense wat so bitter swaar kry. Dis wintertyd. As ek saans so snoesig in my bed lê, dan dink ek, daar's mense wat vanaand nie iets gehad het om te eet nie. Daar's mense wat vanaand nie 'n kombers het om onder te slaap nie. Wat nog te sê van warm klere en warm sokkies. Daar's altyd 'n geleentheid waar ons na ons naaste toe kan uitreik, omdat ons die Here so liefhet, met ons hele hart, met ons hele siel en met ons hele verstand. En as ons dan daaroor dink, dan besef 'n mens net hoe skuldig ons gedurig staan. Kom ons gebruik hierdie geleentheid om in stilte ons elkeen ons skuld voor die Here te kom neersit. Dan sal ek vir ons saam bid en daarna sal Colin vir ons die musiek aansit, dan sing ons saam Vonk 72, wees stil, want die Heilige is hier, terwyl ons net so bly sit. Kom ons bid eers, elkeen op sy eie. Heilig, heilig, heilig is die Here. En dan het ons, wat mens is, die vermetelheid om te kan sê, ek wil nie dit nie en ek wil nie dat nie. Dit trek my nie, dit gaan my nie aan nie. Ek sal help, maar nie daai ou nie. Ek sal bystaan, maar definitief nie daai vrou nie. Here, ons is so gou en so maklik om te veroordeel. Maar ons is net so gou en so maklik om te vergeet dat die oordeel alleenlik u toekom. En daarom, Here, kan elkeen van ons vanoggend net in nederigheid ons koppe laat sak en sê, Vader, vergewe my oortredinge, vergewe my daardie gedagtes wat by my opkom, wat negatiewe gedagtes is. Draai dit asseblief om, Here, in gedagtes wat lewe spreek, in gedagtes wat positief is, wat u lig uitdra in hierdie donker wêreld.
Here, vergewe ons laksheid, vergewe ons traagheid, daardie verkeerde goeders wat ons willens en wetens aanvang, maar ook dit wat partykeer gebeur, sonder dat ons werklik 'n intensie gehad het om iemand leed aan te doen. Daar waar ons so maklik sommer net 'n woord kwytraak, wat onnodig was, wat seer maak. Vader, vergewe ons en help ons asseblief om te lewe soos kinders van God. Ons loof U en ons dank U daarvoor. Kom ons sit net so, dan sing ons saam, wees stil, want die Heilige is hier. Wees stil, want die Heilige is hier, in ons teenwoordigheid. Kom buig nou voor hom neer, met eerbied en gesag. Erken sy heiligheid en sy geregtigheid. Wees stil, want die Heilige is hier, in ons teenwoordigheid. Wees stil, want die heerlikheid van God skyn oral rondom ons. Hy is met eer gekroon, met mag en majesteit. Uit hom straal helder lig, 'n glans wat als verlig. Wees stil, want die heerlikheid van God skyn oral rondom ons. Wees stil, want die Here God van mag is waaksaam om ons heen. Hy neem ons sonde weg, genees die grootste seer. Niks sluit die Gees se werk, of kan sy krag beperk. Wees stil, want die Here God van mag is werksaam om ons heen. Amen. Ons skriflesing vir oggend kom uit Lukas 5, daarvan vers 15 af. Lukas 5 vanaf vers 15. Die nuus oor Jesus het egter nog verder versprei. Groot skares het om hom saamgedrom om na hom te luister en om van hulle kwale genees te word. Hy het egter gereeld teruggetrek na afgeleë plekke en daar gebid. Op 'n dag, terwyl Jesus besig was om die mense te leer, het daar ook fariseërs en wetsgeleerdes gesit, wat uit elke dorpie van Galilea en Judea en van Jerusalem gekom het. Die krag van die Here het in hom gewerk om mense te genees. Net toe kom daar mense aan wat 'n verlamde man op 'n slaapmat dra.
Hulle wou hom in die huis indra en voor Jesus neersit. Maar as gevolg van die skare kon hulle geen manier vind om hom in te dra nie en het toe op die dakstoep geklim en hom en sy slaapmat tussen die dakteels deur laat afsak, tot tussen die mense reg voor Jesus. Toe hy hulle geloof sien, sê hy, vriend, jou sondes is jou vergewe. Die skrifkenners en die fariseërs het hulle self begin afvra, wie is hy, dat hy so laster? Wie anders as net God kan sondes vergewe? Maar Jesus het geweet wat hulle dink, en hy het vir hulle gesê, waarom het julle bedenkinge in julle harte? Wat is makliker om te sê, staan op en loop, of jou sondes is jou vergewe? Maar sodat julle kan weet, dat die Seun van die mens vol mag het om op aarde sondes te vergewe, sê hy toe vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, tel jou slaapmat op, en gaan na jou huis toe. Onmiddellik het hy daar voor hulle opgestaan, die slaapmat waarop hy gelê het gevat, en huis toe gegaan, en God daarvoor geprys. Almal was verwonderd, en het God geprys. Hulle is met diep ontzag vervul, en het gesê, vandag het ons iets ongeloofliks gesien. Tot sover. Hoe langer, hoe meer het Jesus en sy leringe onder die mense begin bekend word. Hierdie uitkring van Jesus se gewildheid en navolging het die fariseërs natuurlik geweldig ontstel. Onthou die fariseërs en die skrifgeleerdes van destyds was die godsdienstige bewakers en ook die sedebewakers, en hulle moes toesien dat die mense streng godsdienstig lewe volgens 613 wette wat hulle daaglikse funksionering en hulle toewyding bepaal. Nou, 'n fariseer, die woord fariseer beteken om afgesonder te wees. En daardie afsondering het vir hierdie fariseërs baie status en baie mag meegebring. Nou, hier is Jesus se gewildheid nou besig om geweldig toe te neem. Sy volgelinge vermeerder, mense wat jubelend en juigend vry word in hulle oortuiging van God se liefde en genade. Waar het jy al ooit van sulke goed gehoor? Die fariseërs kan hierdie ding glad nie verstaan nie. Vir hulle is dit uit en uit 'n resep vir rebellie, vir opstand, vir moeilikheid. Die omverwerping van die tradisionele leerstellings is 'n bedreiging vir die gesag van die Joodse Raad, oftewel dan die Sanhedrin, wat seggenskap gehad het oor die godsdienstige sake en kleinere regsaake in die Romeinse Ryk. Maar die mense volg Jesus vanuit die klein dorpies, vanuit die omliggende streke. Hulle kom saam, hulle kom na hom luister. Hulle bring hulle siekes om genees te word.
Maar op hierdie dag het hierdie insident nog iets veel groter gebeur. Veel groter as net die verspreiding van die boodskap en veel groter as net die genesing. Maar wag, ek loop nou weer die storie vooruit. Hou nou aan die een kant die fariseërs in gedagte. Ek kan my nou net voorstel, groot oë, stywe nekke, stywe lippies, en mag ek in eerbied en respek sê, ek dink dit was 'n klomp ou ooms met groot wit baarde. Daardie tipiese prentjie van daai ongenaakbaarheid, ontoeganklikheid, geen genade nie, om van liefde nie eers te praat nie. Aan die ander kant was hierdie situasie met die man wat verlam is. Die woord vertel nie vir ons veel van sy omstandighede, van sy lewe nie, die hoekoms en die waaroms van sy verlamming. Hoe lank was hy al verlam? Ons weet eintlik nie veel van homself nie. Maar wat ons wel van hierdie verlamde man weet, is dat hy nie alleen was nie. Kom ons plaas onsself vanoggend in hierdie situasie. Sê nou maar dit was ek of een van julle geliefdes wat verlam was. Wat 'n panarie. Die praktiese implikasies van hierdie man wat verlam was, se lewe was sleg. Dis nie net sy mobiliteit wat ingeperk was nie. Hierdie man kon nie werk nie. Hy kon in die eerste plek nie vir homself sorg nie, en soveel te meer ook nie vir 'n gesin nie. Hy kon nie sy bydrae tot 'n huishouding lewer nie. Maar soos ek reeds gesê het, die belangrike wat ons hieruit leer, is dat hierdie man was nie alleen nie. Hy het vriende gehad. Vriende wat hom geken het. Vriende wat sy omstandighede geken het. Vriende wat hom ondersteun het. Mense wat met hom 'n pad geloop het. Letterlik en figuurlik. Vriende wat geweet het dat hierdie man hunker absoluut daarna om weer te kan loop. Vriende wat betrokke genoeg was om van hulle kant af iets te probeer doen aan sy situasie. Maar dan wil ek van die verlamde man se kant af ook net sê, hy was nie te trots om mense toe te laat in sy lewe, in sy situasie, in sy dilemma, om hom te help nie. Wanneer 'n mens in 'n hulpbehoevende situasie verkeer, moet jy baie dinge prysgee. In die eerste plek moet jy jou privaatheid prysgee. Mense kom in jou lewe in, mense kom in jou huis in, mense kom in jou kamer in. So uit jouself moet jy ook bereid wees dat mense van buite in jou binnekring kan inkom. Nou stel jouself nou net daai situasie voor. Die nuus versprei dat Jesus in die omgewing is. Die verlamde man en sy vriende het waarskynlik al vooraf hierdie saak bespreek. Jesus se leeringe
en die wonderwerke waarvan hulle hoor, van die nuus versprei. En ek is seker daarvan, hulle het onder mekaar besluit, dat as daar ooit 'n geleentheid sou voordoen, dat hulle hierdie verlamde vriend van hulle by Jesus kan uitbring, gaan hulle dit doen. So daardie verwagting was in alle waarskynlikheid by hulle reeds geskep, en nou het die geleentheid hom voorgedoen. Sy vriende laai hom op sy slaapmat, en hulle dra hom na die huis toe, waar Jesus is. Daar's egter te veel mense by mekaar, en hulle kan nie met hierdie man op sy slaapmat naby Jesus kom nie. In desperaatheid dra hulle hom tussen die mense deur, met die buitenste trappe op tot bo by huis se dak. Hulle maak die dak oop, en hulle laat hom deur die dak afsak, tot voor Jesus se voete. Nou, in die praktyk wil ek vir julle sê, dit wat het nou pas hier gebeur het, is nie sommer net 'n eenvoudige saak nie. Stel jou nou voor, een van ons moet nou hier gedra word. Sê nou maar ons is 4 of 6 mense wat nou weerskante aan hierdie slaapmat moet vat en dra. Nou is ons al moeg, want ons kom al van deur af. En daar's mense, en iemand moet seker voorloop en sê, maak pad asseblief, ons wil verbykom. Totdat jy besef, jy kan nie hier in nie, nou moet hulle plan maak. Het julle al ooit 'n mens op 'n draagbaar teen 'n stel trappe opgedra? Dis nie so eenvoudig nie. Dis 'n gekreun en 'n gesteun en 'n gesukkel. Om die waarheid te sê, die kinders sou gesê, dit was 'n commotion. Hulle doen moeite, tot bo op hierdie huis se dak. Maak die dak oop, en laat hom binne in die huis afsak. En dan sê Lukas 5 vir ons, Jesus sien dit as 'n daad van geloof, van 'n man en sy vriende wat daarna smag dat Jesus hom sal genees. En nou volg die dramatiese wending in hierdie verhaal. Jesus verras almal, in steede daarvoor om vir die man te sê, staan op en loop, staan daar in vers 20, dat hy vir die man sê, mens, jou sondes is vergewe. Ons het net nou geleentheid gehad om onsself te verootmoedig voor die Here met ons eie sondes. Ons het 'n lied gesing waarvan die woorde sê, ons sondes word vrygespreek. Sonde is so 'n integrale deel van ons lewens, van ons gebroke menswees. Dis 'n realiteit. En nou kom Jesus in die teenwoordigheid van die Fariseërs en die skrifgeleerdes en almal wat daar staan, en hy sê, mens, jou sondes is vergewe. Dit is nie wat hulle verwag het nie. En kan jy nou dink hoe ontsteld was die Fariseërs oor hierdie uitspraak, want dit is godslasterlik. Wie dink hierdie man is hy? Wie behalwe God kan sondes vergewe? Staan daar in vers 21.
Dis verregaande. God se eer word aangetas. En dan staan daar in vers 22, maar Jesus het geweet wat hulle dink. En hy het vir hulle gesê, waarom het julle bedenkinge in julle harte? Wat is makliker om te sê, jou sondes is jou vergewe, of om te sê, staan op en loop. En dan voeg hy in vers 24 daarby, maar sodat julle kan weet, dat die Seun van die mens volmag het, om op aarde sondes te vergewe, sê hy toe vir die verlamde, ek sê vir jou, staan op, tel jou slaapmat op en gaan huis toe. En die verlamde man staan toe op, hy neem sy slaapmat en hy gaan huis toe, en hy prys God daarvoor. Hierdie situasie bevestig die volmag van Jesus om genesing te laat plaasvind, as hy wil. Maar die belangrikste vir hom was om vir hierdie man te kon sê, jou sondes is vergewe. Dalk was daar daardie dag in daardie selfde byeenkoms ook ander mense, dalk iemand wat ook verlam was, nog ander mense wat baie siek was, wat geglo het en gehoop het, dat Jesus hulle sou genees. Die skrifgedeelte vertel nie vir ons van die ander genesings wat daardie dag daar plaasgevind het nie. Die fokus was op hierdie verlamde man en sy vriende. Want die Here sal in sy groot raadsplan oor hierdie dinge besluit. Maar om 'n mens van sy sondes te vergewe, kan God alleen. En die Fariseërs en die skrifgeleerdes verstaan nog nie dat daardie Jesus in hulle midde God is nie. Hierdie spanpoging van die verlamde man en sy vriende was deurslaggewend. Dit is 'n wonderlike voorbeeld van geloof en vertroue en vasberadenheid wat met aksie gepaard gaan. Deur sy openbare optrede bewys Jesus dat hy nie alleen, net hierdie man se siek liggaam kon genees nie, maar dat hy ook 'n sondaar kan vergewe. En sodoende herstel hy die mens en bring hom weer volledig in harmonie met God. Nou in Galasiërs 6 vers 2 staan daar, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Ons het net nou Matteus 22 gelees. Mekaar se laste. Dra mekaar se laste. Hoe? Deur jou naaste lief te hê soos jouself. Wees betrokke in die lewens van mense in jou kring. Gee om, reik uit, verneem en bid. Bid sonder ophou vir mekaar.
Bid dat God se wil sal geskied. Bid dat elke situasie tot eer en verheerliking van God se groot en heilige naam tot vervulling sal gaan. En wees dan dankbaar daarvoor. Amen. Kom ons bid saam. Dierbare Here, aan die hand van hierdie bekende skrifgedeelte, het U vanoggend vir ons net weer kom uitwys, kom uitspel, hoe groot U liefde en U genade is. Hoe oneindig U liefde vir ons as gebroke mense is. Dat U bemoeienis maak met 'n stikkende mens. Sy liggaam was stikkend, maar U het geweet dat dit ook nodig was om sy sondes vry te spreek. En Here, daarom kan ons vanoggend ook by hernuwing net weer sê, dankie dat U ook ons sondes vryspreek. Dankie dat U vir elkeen van ons in genade aansien. Dankie dat U in U almag weet wat U vir ons wil hê, wat U die beste vir elkeen van ons sal wees. Here, en daarom wil ons vandag hierdie geleentheid gebruik om te bid vir mense in ons gemeente, in ons gemeenskap, wat siek is, wat hulpbehoevend is. Ons plaas gereeld 'n lys van mense vir wie ons graag wil bid. Maar Here, ek wil vandag die vrymoedigheid neem om vir Dominee Marius Hunter by name voor U voete te kom neerlê. U weet van die groot en die ernstige gesondheidsuitdagings wat hy ook het. En so, saam met die siekes, bid ons ook vir hulle versorgers. Daardie mense wat bereid is om 'n pad te loop, daai mense wat bereid is om 'n slaapmat op te tel, wat bereid is om 'n siek mens te dra, wat bereid is om met trappe op te pikkel en te sukkel tot bo op 'n huis se dak, en die moeite te doen om 'n sieke na Jesus toe te bring. Vader, dankie dat ons met al ons sorge, met al ons klagtes, met al ons tekortkominge, maar elke keer net na U toe kan kom en weet dat alleen by U uitkoms sal wees. En ons hou aan daardie woordbeloftes vas, dat U vir ons nooit bokant ons krag sal beproef nie. Ons loof en prys U daarvoor. Ons gebed is in die naam van Christus Jesus. Amen. Kom ons staan, dan sing ons slotsang, liedboek 175, Majesteit. Landrijke heerlijkheid,
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede gee. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Amen.